Jy is geskakel op die groot ontbyt en nou die volgende onderhoud gaan ongelooflik vinnig gaan want ons het nie regtig baie meer tyd nie. Ek sê John, ons Engelse luisteraars sê altyd vir my ek praat te vinnig. John, this is going fast. Ons gesels met Pieter Geldenhuys, bestuurende direkteur van Bidder's Choice. Hooplik was dit vinnig. Kon jy 'n woord uitmaak, Pieter, want ek dink jy kan dit vinniger doen as ek. Ja, ek kan daarom so 'n bietjie daarvan gehoor het, Jordan. Ja. Hoor jy voor ons gaan praat, jy's 'n bestuurende direkteur Bidder's Choice, maar net weet afslaers en veilings gaan ons oor praat en goed wat waarde het en wat mense opveil, maar net 'n bietjie agtergrond. Hoe lank is jy al betrokke in veilings? Jordan, ek is al so 22 jaar betrokke in die veilingsbedryf, so 'n redelike groot deel van my lewe is ek hierby betrokke en ons veil vaste eiendom op kommersiële eiendomme, residensiële eiendomme, landboueiendom, groot mynveilings, losbate veilings, voertuie, trokke, so alles in die hele spektrum is ons by betrokke. En dis 'n geweldige groot bedryf. Ek weet ek ry nou partykeer lughawe toe, dan sal jy van hierdie plekke sien, ek gaan nie name noem nie, want net is kompetisie. Maar jy kan nie die hoeveelheid motors eers probeer indink wat daar in sulke veilings ook is nie. En jy weet, in die geboue wat jy nou het en die goed, jy weet, so, maar as ek nou 'n afslaer wil word, nou dis die fascinerende deel, van kleins af, weet ek, hier op die platteland groot geword, al die landbou, jy weet, VKB en landbou goed gedoen, Ja. maar veral met die beeste, ek het nie 'n woord gehoor nie, maar ek was gefascineerd geweest met hoe hierdie ankel net wegtrek. Maar om een te word, moet jy lisensie hê, studeer ou vir dit, of is dit, jy leer hom so aan? Op die oomblik is daar nie 'n tersiêre instelling wat graad of 'n diploma kursus aanbied om 'n afslaer te word nie, maar wat baie belangrik is, indien jy as 'n afslaer vaste eiendom wil verkoop, moet jy oor 'n getrouheidswaarborgfonds sertifikaat beskik. En hierdie waarborgfonds sertifikaat kan jy net alleenlik kry by die eiendomsraad en jy moet die raadseksamen van die eiendomsraad suksesvol voltooi en dit uit die aard van die saak ook slaag. Dis onwettig om eiendom op te veil as jy nie oor 'n getrouheidswaarborgfonds sertifikaat beskik nie. So daar's baie vereistes wat die publiek nie van weet nie. En dan ook baie belangrik is, afslaers moet behoort aan die Suid-Afrikaanse Instituut van Afslaers, ons noem dit SAIA. Hier is die beskermliggaam vir afslaers en dis ook belangrik dat die publiek weet dat 'n afslaer aan behoort en die SAIA beskerm die publiek ook teenoor enige wangedrag en wanpraktyke van 'n afslaer. Want daar's maar baie afslaers wat maar net sommer soos paddastoele opkom en môre oormôre is hulle weer, jy weet, bestaan hulle nie meer nie. En 'n afslaer moet oor baie vereistes voldoen. Jy moet onder andere 'n trustrekening hê waarin jy verkoper se geld hou. Dit is nie jou geld nie, dit moet daar geplaas word in 'n trustrekening. En die eiendomsraad het baie streng vereistes wat dit betref en jou boeke word geaudit, jy weet, deur buitemaatskappye. So daar's baie vereistes waaraan voldoen moet word. Maar in kort, daar is ook 'n afslaers college wat baie afslaers bywoon en daar leer hulle jou maar basies soos wat ons sê om te chant of om die opvuilwerk te doen. En buiten dit is daar baie ander regskennis wat jy ook moet hê. Jy moet goeie eiendomskennis hê. Daar's baie fasette wat inlei tot, jy weet, die afslaarsbedryf. En om op te vuil is eintlik maar 5% van die hele bedryf. Jy weet, dis baie min wat dit vat, maar daar's baie ander werk en baie ander kennis wat jy moet hê in die bedryf. En dit hang ook af wat jy doen. Jy weet, soos wat jy ook tereg sê, verkoop jy net karre, verkoop jy eiendom, verkoop jy wat jy ook al verkoop. Dis 'n redelike wye spektrum. Ja. Was jy die persoon wat maar baie gepraat het in die klas en toe besluit jy dis wat jy nou graag eendag vir 'n lewe wil doen, of hoe het jy opgeëindig in die bedryf? Nee, ek was 'n redelike stil persoon op skool, maar ek het daarom 'n bietjie kunswedstryd en kultuur gedoen en daai, maar van kleins af het ek ook maar veilings bygewoon, was baie betrokke by lewende hawe veilings. Maar ek sê, en jy weet, in vandag se tyd moet 'n ou doen waarvan jy hou. En as jy nie doen waarvan jy hou en waarin jy belangstel nie, het jy maar 'n swaar lewe voor jou. So, en dit is, ek hou daarvan. En die beroep, die afslaarsbedryf self, weet, laat jy baie mense leer ken en jy te doen met 'n hele wye spektrum van mense, van die ouens wat tot uitvoerende maatskappye, uitvoerende poste sit, CEO's, en tot jou gewone mense op straat, jy weet, jou gewone ou, selfs van hulle wat nie eens werk het nie. En dit is wat die bedryf so interessant maak. Jy ontmoet 'n geweldige groot spektrum mense. En jy kan netwerk. Hoorie Pieter, ons het nog 'n hele paar vrae, so bly net waar jy is.
Ons gesels verder met Pieter Geldenhuys, bestuurende direkteur van Bidder's Choice, en ons praat so 'n bietjie van afslaers en veilings, hoe ou moet netwerk, hoe hierdie hele stelsel werk. Ons het net so vinnig agtergrond gehoor, veral vir die afslaers, want soos ons nou gesê het, ons, as jy vir my of die gewone op straat sê veiling, dan sien ons nie die ou raak wat die veiling doen, maar die netwerk voor die tyd, en weet wat die besigheid wat jy bou, maar as ek nou iets wil koop, is dit altyd 'n winskoopie? Of is goed, ek weet soos skilderye ons nou vinnig oor gepraat, daar's 'n ander mark wat seker goed weer baie duurder is. Maar in Suid-Afrika, gaan as ou eiendom winskoopie of 'n kar, is dit die plek om te gaan soek of nie altyd nie? Nee, veilings is maar kompeterend hoor en ek moet vir jou sê as jy 'n goeie afslaer het, gaan jy sukkel om 'n winskoopie by hom te kry, want goeie afslaers ken die waardes van eiendomme en van enige bate wat hy opveil en dis 'n afslaer se werk om seker te maak, jy weet, dat hy die bate beskerm en dat hy ook optree namens die verkoper. Op die einde van die dag moet die koper gelukkig wees en die verkoper moet gelukkig wees. Maar as jy geduldig is en jy doen jou huiswerk en jy maak seker van jou pryse, jy gaan op 'n stadium 'n winskoop kry op 'n veiling. Alle veilings is nie altyd winskoope nie. Ons het al veilings gehou waar die ouens wegloop en dan skud hulle kop en dan sê hulle, "Jo, vandag is dit mal pryse gewees." En dit hang af van die dag af. Maar as jy winskoopie soek, jy's geduldig, jy doen jou huiswerk, een of ander stadium gaan jy 'n winskoopie kry. Kyk, hier is nou 'n man hier oorkant by in die mark vir 'n winskoopie vir 'n huis. Jy weet nou mense, dis nou bank teruggeneemde huise en so. Ja. Jy weet ons al persepsie is altyd verwaarloos of vervalle of jy kom met bagasie, maar dis nie altyd so nie. Nee, dis die teenoorgestel is eintlik die waarheid. Daar's baie min huise wat jy deesdae op veiling kry wat verwaarloos is en die meeste van die veilings wat ons ook doen en van die ander maatskappye ook is privaat veilings. Jy weet daar's genoteerde groepe wat eiendomme op veiling sit. Daar's beurs maatskappye wat op die beurs is. Daar's eiendomsfondse wat net van die veilingsmetodes gebruik maak om hulle eiendomme op te veil. Ek het vandag byvoorbeeld 'n inligtingssessie van 40 kommersiële eiendomme wat ek volgende week op veiling verkoop en dit wissel tussen 2 miljoen tot 50-60 miljoen rand per eiendom. En daar's altyd groot belangstelling in daai veilings. So die feit, die persepsie dat jy weet dis net verwaarlose eiendomme wat op veiling kom, dit is nie so nie. Hierdie eiendomme het inkomste, jy weet hulle het vaste huurders, is A-graad eiendomme, dit wissel, jy weet daar's en die rede daarvoor is die verkopers weet dis 'n vinnige, effektiewe manier om bates om te skakel in kontant. Veilings het 'n definitiewe datum, daar's 'n definitiewe tydslyn. Jy weet die 20ste Desember of die 20ste November is die veiling, dan vind die veiling plaas en daarna kan jy jou geld kry. Die eiendom doen sy normale loop, die oordrag neem sy normale proses aan. Kopers hoef nie 'n uitgerekte deursigtigheidsondersoek te doen nie. Die veilingsreëls is voor die tyd beskikbaar aan almal en almal as jy belangstel in 'n eiendom of wat ook al, dan doen jy jou huiswerk voor die tyd. Nou, dan moet mense altyd bietjie afskrik om as jy nie die bedryf ken nie, is die deposito. Dan dink ek dadelik net om te kan met 100,000 of 10,000 neersit of so. Hoe werk daai stelsel? En as ek nou nie gebeet of iets gekoop het nie, verloor ek dit of dit is 'n gewone vraag. Ja, dis 'n baie goeie en 'n baie interessante vraag. Die deposito, ons noem dit 'n registrasie fooi, en die rede daarvoor is eenvoudig, jy weet, jy kry baie keer mense wat by 'n veiling opdaag en dan be hulle sommer, en sodra jy 'n registrasiefooi betaal het, dan het jy iets om te verloor. Jy weet, en as jy nie dan presteer nie, dan gaan jou registrasiefooi verbeur. Maar as jy nie dan nou gekoop het nie, of jy is nie die hoogste beer op die veiling nie, dan word jou registrasiefooi terugbetaal. So dit is 'n sekuriteitsdeposito wat ons vra, en net op daai manier maak ons daarom ten minste seker dat die ouens wat aan die veiling deelneem ernstig is, en ons beskerm ook so dan nou die veiling en die veilingsproses, en ons beskerm ook die bates vir die verkoper. Ons het al baie gekry wat mense koop op 'n veiling, en jy weet, as hulle nie kan presteer nie, dan gaan 'n ongelukkige hy deposito verbeur, en hulle verstaan dit ook. Jy weet, so dit is kom op daai manier maak jy seker jy het ernstige kopers, en ons het nog nooit kopers gekry wat kla daaroor om 'n sekuriteitsdeposito te betaal nie, want hulle weet ook, dit beskerm hulle ook in die proses, want as ons iemand toelaat wat nie 'n sekuriteitsdeposito betaal het nie om te be aan die veiling,
is dit basies, dis nie onwettig nie, maar dis onregverdig teenoor die ander persone wat aan die minimum vereistes voldoen om aan die veiling deel te neem. So jy beskerm almal in die proses. Ja. En ook daai ding wat mense voel, jy kan nou, as jy nou daai ding wil opstoot, dan jy eintlik jou neef sit daar in die hoek en hy jaag hierdie ding en hy jaag hierdie ding. Jy weet so, hoe skakel ou dit uit? Ek sien nou sommer dadelik, hier's ouens wat sommer 'n bietjie konkel. Ja, kyk, 'n goeie afslaer het die vermoë om daarom, soos wat ons sê, die body language te lees van kopers. En jy weet daarom ook voor die tyd, kyk, as jy adverteer en jy maak kontak met jou kopers voor die tyd en hulle doen navraag ook. So as jy by 'n eiendom kom, het jy gewoonlik min of meer 'n idee wie's jou 2 of 3 ernstige kopers. En jy sien baie gou as iemand ook senuweeagtig is en as hulle nie ernstig is nie. En dit kom maar met die jare, hoor. As jy nie seker is van jouself nie, gaan die kopers dit ook sien en hulle gaan jou manipuleer. En goeie afslaers word baie moeilik gemanipuleer deur kopers en beheers op 'n veiling. En waarvoor gaan 'n goeie plaasgirl skoon rekord my vrou, waarvoor gaan hulle sal gaan, nee, ek hoef nie. Net vinnig, so met 'n baie vinnige antwoord. Die duurste ding wat jy al opgeval het, wat jy besef het, hier loop hierdie ding nou mooi. Is dit 'n gebou? Ja, dis 'n baie goeie vraag. Eintlik daar's nie 'n groot database of daar's nie 'n stelsel in die land waar pryse aangeteken word nie, maar ek het einde September het ek self 'n myn opgevuil hier buite Middelburg en ek het 2 internasionale kopers gehad. Hulle moes 50 miljoen betaal om te registreer en die myn het vir 210 miljoen rand gegaan. Ja. Baie interessant, baie lang veiling geweest, baie ingewikkelde veiling, maar sover bekend is dit die hoogste prys wat vir eiendom op veiling betaal is in Suid-Afrika tot op hede. Ongelooflik. Hoorie Pieter, ons het te min tyd. Ons sal weer met jou moet gesels in die toekoms en ek dink dan moet jy ons kon leer om op te veil. Dit was Pieter Geldenhuys, bestuurende direkteur van Builders Choice. Baie dankie vir die kuier. Dis 'n groot plesier en baie dankie vir die uitnodiging.